Rede nommer 1, hoekom ek vanoggend vir jou wil sê, jy hoef nie te twyfel oor jou geloof nie, is, want, waar daar 'n skepping is, is daar 'n skepper. Nou okay, nou dit klink voor die hand liggend, maar ons moet 'n bietjie dieper grawe daar. David sê in Psalm 19 vers 2, hierdie foto's net op die kantlyn is geneem, kan julle raai waar? In Sutherland. Dis 'n wonderlike foto eintlik. David sê, die hemel getuig van die mag van God, die uitspansel maak die werk van sy hande bekend. As jy nou in die aand na die sterre kyk, as jy bevoorreg is en is load shedding in jou area, dan is die straatligte ook af, dan is die sterre daarom 'n bietjie duideliker. Maar as jy ooit in Sutherland was en jy kyk na die sterre en jy staan daar en jy is in bewondering, dan kan jy tog nie help om te wonder, waar kom dit alles vandaan nie? Nou, of jy nou 'n gelowige is, of jy glo God bestaan, of jy glo God nie bestaan nie, almal het hierdie basiese, glo die basiese en kom oor een op hierdie. Niemand betwis dat die skepping werklik bestaan nie. Stem julle saam? Ons kan dan vat, jy kan jou hand in die grond steek, jy kan jou hand na die sterre kyk. Die goed bestaan werig. Dis die illusie nie. Stem julle saam? Julle moet nou sê, julle stem saam. Die tweede ding, wat niemand betwis nie, is dat alles wat ons sien, moes iewers begin hê. As jy nie glo in God nie, en jy glo, kom ons sê in die Big Bang teorie, dan sal jy sê, maar alles was, die heelal wys dat het kom van 'n sentrale punt af. Nee, Christene sê dieselfde. Alles kom van 'n sentrale punt af. As jy glo in God, dan sê jy presies dieselfde. Waar ons wel verskil, is waar kom alles vandaan. Dis waar ons verskil. Dis eintlik die verskilpunt, is om te sê, ja, ons stem saam met bestaan, ja, ons stem saam met die begin gehad, maar waar kom alles vandaan? En ek wil 2 gedagtes by jou los, wat wetenskaplik is, wat nie in God glo nie, mee sukkel. Eerstens, hulle sukkel met die gedagte om iets vanuit niks te skep. En nommer 2, is God pas nie in hulle raamwerk nie. Kom ons kyk net vinnig na probleem nommer 1. Probleem nommer 1 is basies om te sê, waar kom alles vandaan? As jy wou sê daar was niks, die van julle wat wetenskaplik is, as daar regtig niks was nie, hoe het niks iets geword? Dit klink nie wetenskaplik om te sê iets was niks en toe is daar iets. Stem julle saam? As daar iets was, waar dit vandaan gekom? So, verstaan julle, as jy net 'n bietjie gaan dink daaroor, as daar iets was, moes iemand dit gemaak het. As daar niks was nie, hoe dit iets geword. En dis die een probleem, en die ander probleem is, van 'n ongelowige wetenskaplike oogpunt, jy moet van die veronderstelling af uitgaan, daar is nie 'n God nie. Nou, BBC sê op hulle, 6 Junie 2022 het hulle 'n berig gehad, wat hulle die vraag gevra het, what existed before the Big Bang? En hulle het gesê, how our universe was born from nothing, or if there was something that existed before it, remains a mystery. But that is not stopping some physicists from trying to figure it out. En ek bedoel, dit sê dit precies dit, dat hulle weet nie, die wetenskaplikes weet nie, hulle raai, hulle teorieë, mooi teorieë, maar hulle weet nie, hulle kan nie sê nie. En alles is gebaseer op voorveronderstellings. Wie van julle het groot geword in 'n Christelike huis? Wie van julle het groot geword? Julle het almal groot geword met 'n voorveronderstelling dat God bestaan. En dat alles wat geskep is, deur God geskep is. Nee? Ok? Dis makkelijk. As ek vir jou vraag, waar kom alles vandaan? Jy gaan vir my sê, God het dit gemaak. Maar, as jy van die voorveronderstelling af uitgaan, daar is nie 'n God nie. Dan moet jy antwoord kan gee, maar waar kom alles vandaan? En hierdie bepaal alles van hoe jy redeneer. As jy van die veronderstelling af uitgaan, daar bestaan nie 'n God nie, dan gaan jy nie daarvoor soek nie. Verstaan julle wat ek probeer sê? Jy gaan juis alles wat lyk soos God uit jou verwysingsraamwerk probeer skuif. Al is daar tekens dat daar 'n God is, gaan jy dit doelbewus ignoreer en sê, dit kan nie waar wees nie, want my voorveronderstelling sê, daar's nie 'n God nie. En dis waarmee ongelowige wetenskaplike sukkel is, en dis wat hulle probeer bewys. So op 'n manier het hulle meer om te bewys as ons, en dis 'n gedagte waaraan ek en jy moet werk, om te sê, luister, hulle het nie alles uitgefigure nie. Hulle kom met groot bravade, en ek wil volgens vir jou sê, dalk sit jy en jy twyfel. Gaan lees vir jouself. Gaan soek die wetenskaplike, en gaan soek op wat hulle sê, waar kom alles vandaan. En gaan soek hierdie vraag op, hoe het niks iets geword, en as daar iets was, waar kom dit vandaan? Gaan soek dit op. En kyk of jy self tot die antwoord kom. Dit is 'n oefening wat ek self moes doen. Hebreërs 11 vers 3 sê, omdat ons glo, weet ons, dat die wêreld deur die woord van God geskep is. Die sigbare dinge het dus ontstaan uit wat ons nie sien nie.
En dis ons voorveronderstelling. En ek is tevrede daarmee, ek glo in God. Dis vir my 'n geldige verduideliking vir waar alles vandaan kom. Die wetenskaplike verduideliking is nie vir my geldig nie. Ek kan dit nie vat nie. Dis vir my moeiliker om te glo dat niks iets geword het en sê, ja, daar is een of ander quantum physics daarby betrokke, as om te kan insien dat God alles gemaak het. Ok, so jylle het dit. So waar daar een skepping is, is daar een skepper. En jy moet self jou navorsing gaan doen, ons hart loop nou net vinnig deur dit.